En die rooi tapuit word behoorlik uitgerol vir ieder en elk van ons gaste elke oggend hier by Goeiemôre, Good Morning, en einde is dit niet, want die prins van Potch is hier. Julle op gesels nou met Elsa oor sy spiksplinternuwe album. Wat kan 'n man dan doen? Hier is hy saam met Elsa. Baie dankie, Pieter. Elof, baie welkom. Ons is bly om te sien die partytjie prins is nog nie ontroon nie. Dankie. Die partytjie prins van Lofpop, nê? Yes, wat ek in die verlede gehoor het. Yes. Is jy opgewonde oor die nuwe album? Hoorie, ek is in ekstase. Ek kan regtig nie wag nie. Ek sien baie uit om te hoor uit die mense se terugvoering oor dit. So daar's 'n paar nuwe stuff, so ja. Ek wil jy sou vra, wat kan ons verwag van hierdie nuwe album? As jy dit nou vir ons moet probeer opsom. Ek dink dit is bietjie moeilik, maar probeer dalk. Ek sal sê meeste van die album bestaan uit meeste van my ou liedjies, maar daar is so drie nuwe liedjies daarop. Een van hulle is 'n lekker cover en dan Wat kan 'n man dan doen is obviously die uitsondering. Maar ek love daai song. Het 'n bietjie van 'n ander sound in hom. Ja. Jy het ook saam met 'n paar kunstenaars gewerk en twee of dalk dan nou maar drie as 'n mens nou tegnies wil wees, waarna ek baie uitsien, is die Piesangskille en ook Early B. Yes. Hoe was dit gewees om saam met hulle te werk? Yes, ek moet vir jou sê, dis altyd lekker om saam met ander kunstenaars te werk. Want dan kan jy sien hoe hulle sekere goed benader, hoe hulle met die skryf te doen gaan, hoe hulle met social media te doen gaan en jy raak obviously aan hulle mark ook, wat hulle musiek luister, soos byvoorbeeld met Early B. Ek dink nie daar's baie Early B fans wat my musiek byvoorbeeld luister nie, maar dit is lekker as hulle dan sien, okay, Early B het 'n nuwe song saam die ou uit, kom ons kyk bietjie wat se ander musiek het hierdie ou en hopelik like hulle dit. En hoe maklik of moeilik is dit dan om daai verskillende style ook bymekaar uit te bring? Ek dink jy vat maar elke een soos hy kom, hè. Ek dink jy hanteer elke een maar op sy eie. Ja. En dan hoop jy maar vir die beste, sal ek sê. Nou, jy het Vrydag saam met Early B opgetree. Hoe was dit gewees? Dit was verskriklik lekker. Ek moet vir jou sê, ek is nog altyd 'n Early B fan. Self, ja. En dit was net lekker om saam met hom 'n verhoog te deel waar ons saam bietjie, ons het nou in Dubai, maar ons het nie 'n liedjie saam gehad nie. Verstaan, ons het in Dubai saam geshow. Maar dit was lekker om 'n song saam uit te hê en dit vir die eerste keer nou live te doen. Ja, dit was 'n fees. Wel, ons hoop hy sal ook een of ander tyd 'n draai hier by ons kom maak. Maar ek dink een liedjie wat min mense verwag het, was Dozy se Maybe My Baby. Ja. Wat het jou laat besluit om daai spesifieke liedjie te cover? Ek weet nie. Ek en Hugo, hulle van my pelle, het in Namibië gesit besig met 'n writing camp. En toe een aand sê ons het, weet wat, kom ons doen net 'n cover. Kom ons doen net hierdie cover. En ons sit toe daar en ons begin toe 'n bietjie record en ek sê toe, hoor hierdie is nice. En ons neem 'n lekker video daarvan net in Namibië op 'n random stomp. En toe post ek dit op TikTok en die mense se terugvoering was, luister, jy moet hierdie ding cover asseblief, asseblief. En toe doen ek dit nou maar, toe gee ek die mense wat hulle gevra het, ja. Wel, ons is bly jy luister so na die mense en ja, wat ons alles sê. Maar kom ons gesels so 'n bietjie oor die titelsnit. Wat kan 'n man dan doen? Wat het hierdie liedjie geïnspireer? Okay, so ons het gesit met die idee van elke slegte ding het 'n goeie ding. Verstaan? En ek dink jy moet meer in jou dag, as jy iets negatiefs het wat met jou gebeur, probeer jy positief raak sien in dit. Nie net die negatief nie, want as jy aanhou die negatief sien in die negatief, dan gaan jy net negatief sien. Maar as jy probeer die positief sien in die negatief, dan kan daar 'n bietjie goed van sleg afkom. Verstaan? So, dis diep, hoor. Ja. Dit is 'n fun song, was taamlik diep. Maar ja, soos byvoorbeeld wat ek in die liedjie sing is, my vleis is taai, maar is mooi gebraai. Verstaan? Jy het dalk jou kous ek is so 6 keer meer, maar hy is nog steeds medium, soos jy hom gevra het. Verstaan? Ek moet hier van die kant af kom, want die volgende vraag is, ek weet die musiekvideo speel by die golfbaan af, en ek en hy het ook nou al 'n keer of wat golf gespeel. Ja? Nou gaan hy ook seker, ek is bly hy het nie 'n liedjie in of 'n reël ingebring wat sê, Piet se golf is sleg, maar die geselskap is oké. Maar hoekom speel jy juist op die golfbaan af? Ek weet nie. Ek het gedink, Ek dink dit sal cool wees net om 'n video op 'n golfbaan te hê. En toe dit begin reën, toe ons die musiekvideo skiet, toe sê ek soos, "Oh wel, wat kan 'n man dan doen? Dit is so gepas." Joel maar golf in die reën, maar die pluspunt is ons het die hele golfbaan vir onsself. Toe is ons nou by Wingate en ons geniet onsself gate uit op die golfbaan met die musiekvideo, so. Ja. Ek dink dit is 'n manier om daarna te kyk. Jy weet, dit is vir my duidelik dat jy baie optimisties is ook oor die lewe. En inspireer dit jou ook, jy weet, wanneer 'n mens kyk na die toekoms en die musiek wat jy nog wil maak en die mense saam met wie jy nog wil werk ook? Ja, ek moet sê daar is nog 'n paar mense saam wie ek sal wil werk en dit inspireer my verseker. Ek volg nie altyd die eie advies wat ek gee nie. Ek weet hulle sê mos is makliker om te sê as te doen, maar ja, ek sien uit wat die toekoms inhou. Wel, ek dink daar is nog baie om na uit te sien, want ons het ook die musiekvideo waarby ons binnekort gaan uitkom. Maar miskien moet jy dalk net so lank vir ons sê waar kan ons jou op sosiale media volg? Yes, mense kan my sien op Instagram, op Facebook en op TikTok. Ek het nou nie Twitter en daai stuff nie, of X, ek weet nie. Weird. Maar daai goed nie. Ek het Facebook, Instagram en TikTok. As hy. Ja, Ek kom nou net spoor ons vir sê. tyd. Ja. Ons is nie bekommerd daaroor nie. Ek wonder net, Pieter, is daar miskien 'n moontlikheid dat julle twee dalk in die toekoms kan saamwerk? Ek weet nie, saam golf solank dit speel? net nie afhang van my golfspel en so aan nie, ter oorweging nie, maar ek dink ons moet Skit Jou Biscuit dalk 'n bietjie afstof en dit ook 'n lekker, jy weet, elof Tattoo vibe op jou gee. Maar nou ja, regterbou. vir eers is dit al vir nou. Bly ingeskakel, want net hierna loer ons saam na Elof se nuwe splinter nuwe musiekvideo van Wat kan 'n man dan doen. Moenie weggaan nie, kry 'n vars koppie koffie. Kuier nou weer saam met jou.